Petronel, jy was dan jarenlang een kaptein met die bedreigde specie eenheid. Wat het toe gebeur? Weet jy, ek was regtig moeg vir kriminele en dooie diere. Nou moet jy na het toneel toe gaan en daar lê dooie renoster. En jy moet met mense gesels wat kriminele is en wat regtig eintlik nie veel voel nie. En dit was 'n groot verandering vir my. Ek het uit die ESPU uitgegaan en dadelik begin om die diere te werk en mense wat 'n passie het, wat dedicated is, wat 'n verskil wil maak. En dit het absoluut wonderlik uitgewerk. Die dier wat ek ook inkry, mens maak 'n verskil. Dit is die lekkerste ding om 'n arend te laat vrygaan en hy vlieg en hy draai en hy gaan. Jy weet, dit is net ongelooflik om te sien hoe hulle aangaan. Jy het gepraat van opleiding. Is dit nou net vir die gemeenskap? Aanvanklik vir veeartse, die chemiese opleiding van veeartse. Dan ook nie veeartse in die sin van rehabilitasie en grootmaak en trauma en stres. Jy weet, van die grootste probleme is spanning. Daar is al hoe meer mense wat in omgewings inkom, wat die harmonie versteur. Hierdie diere was eers daar. Hulle migreer tog op hulle eie manier op boere se plase of in omgewings. En daai mense kom in aanraking met hierdie diere. En wat dan? Wat dan? As hulle nie meer daarin pas nie. Organisasies soos die van Petronel speel 'n noodsaaklike rol in die bewaring van renosterkalfies wat weesgelaat is deur stroping. Hulle het spesiale rehabilitasie nodig om enige kans te staan om ooit weer suksesvol na die natuur terug te keer. You know, looking at rhino in a zoo situation like this, and with all the poaching, it makes you realize that if it carries on at this rate, this is the only way that we're going to be able to see rhino. And each calf needs to be reared properly with the specialized techniques and reared in such a way that it can be rehabilitated, put back into the wild and breed, and thus contribute to rhino conservation. Petronel, wat is die storie nou met hierdie diertjie? Dino se maas geskiet in die veld in die nag. So die volgende oggend, toe die boer nou op die karkas afkom, moes die veearts vir Dino daar en hy het na my toe gekom en ons het verskriklik gesukkel om hom terug op die bottel te kry omdat hy al so oud was. Hulle huil op soos 'n kind. Huil en huil. Hy sal aan die slaap raak en dan ewe skielik dan word hy wakker en besef hy sy ma's nie daar nie. Dan wil hy mal word. Maar weet jy wat nê, as almal nie saam staan nie. As almal nie besef, ons moet na hierdie diere kyk. Ons moet absoluut die stroper stop nie. Dan gaan dit nie werk nie. Ons moet almal 'n druppel in die emmer wees. En die emmer moet net voller en voller word van mense wat 'n verskil wil maak in wildland. Die bydrae wat mense soos Petronel daagliks tot wildbewaring maak, verseker waar ook al moontlik gerehabiliteerde diere terug kan keer na waar hulle hoort, die natuur. As jy iets wil doen om te help om ons renosters te red, besoek asseblief ons Facebookblad.